my naam is Sieke Bekes. Ek het ingeskryf vir die competitie deur vir die van te kontak en my selfies vir hom te stuur. Ek het hom vertel van al my stokperkies en my belangstellings en hy het my 'n blad gemaak. En ek nooit gedink ek sou wen nie. Ek wil net baie dankie sê aan almal wat geshare en view het. En ek is so opgewonde vir my fotoshoot. Ek kan nie wag om te sien wat hy beplan nie. En ja, baie dankie julle.